Liewe vriende, familie, baie welkom by hierdie 4de geleentheid wat ons saamreis oor die tema die kruis van Christus. En in die volgende paar dae wil ons die vraag beantwoord: waarom het Christus gesterf? En wat vandag vir ons baie behulpsaam gaan wees, is om te kyk na twee groeperings, naamlik die Jode en die tweede groep, die Romeine. En dan is daar 'n prototipe van hierdie groepe. Dit is iemand wat voorloop, wat staan as 'n ikoon of 'n voorstelling van hierdie groepe. En dit is Caiaphas vir die Jode en Pilatus vir die Romeine. En wanneer ons hierdie gesprek met mekaar voer, help die vraag: waarom het Christus gelei? Om vir ons eenvoudig uit die Bybel 'n antwoord te kry, gee Romeine 3 vir ons 'n baie helder blik op daardie vraag. God het hom deur sy bloed daar gestel as versoeningsoffer wat deur die geloof verkry word, as bewys van sy geregtigheid, want so het hy in sy verdraagsaamheid die sondes wat voorheen gedoen is oorgesien. Hy het sy geregtigheid in die huidige tyd bewys om so regverdig te wees en die wat in Jesus glo, regverdig te verklaar. 'n Ongelooflike gedeelte. Om terug te kom na die twee groeperings wat ons sien. Die Romeine, hulle is daar baie sterk polities. Teenoor hulle is die Jode baie sterk godsdienstig. En wat ons kyk na spesifiek die Romeine, wat nou onder Pontius Pilatus nou as voorbeeld voorloop, dan sien ons geweldige wrede mense wat met mag en mening politieke wil afdwing. Ons sien dat hulle selfs vir geweldig wreed is amper sadisties. Die kruis 'n ondenkbare marteling. En wat vir ons goed is om raak te sien, alhoewel daar 'n baie sterk sin van reg en verkeerd is in die Romeinse reg, sien ons dat Jesus ten spyte van die regstelsel nog steeds 'n onbillike verhoor kry met 'n onbillike doodsvonnis. Dit is goed om te sien dat Pilatus by nie minder as 3 geleenthede doelbewus probeer het om Jesus onskuldig te verklaar. Die eerste daarvan is dat hy Jesus terugstuur na Herodes, om te sê dat Herodes handel julle met hierdie man volgens julle gebruike. Natuurlik staan dit Lukas 23 vers 5 tot 12, waar Herodes hom dan terugstuur. Die tweede insident was waar Pilatus eintlik probeer het om almal tevrede te hou. Goed, laat Jesus dan gegeesel word. Dis in Lukas 23 vers 16 en 22. En daardeur het hy gehoop dat die skare daarmee tevrede sal wees. Die derde instansie is waar hy die jaarlikse gebruik probeer instel het om 'n gevangene vry te laat. Maar selfs hierdie was nie genoeg nie. En dan vierdens sien ons dat Pilatus op die einde van die dag sy hande in onskuld probeer was, maar hier is nou die geval. Hy is nie in onskuld nie. Want op die ou end van die dag handig hy hom oor om gekruisig te word. Dit is sy soldate. Dit is die empire, die ryk se wreedheid wat tentoongestel word. As hulle Jesus vasspyker aan die kruis. Ek dink tog dit is van groot belang dat ons hier moet sien wie is die werklike skuldiges. Wie is die wat nou werklik die prys dra vir Jesus se dood. En dit was die skares wat voortdurend geskree het sonder ophou: kruisig hom, kruisig hom, kruisig hom. Wat onversetlik voortgebeur het. Miskien is dit goed om net te kyk ook na die Jode. Die Jode van daardie tyd wat Jesus op elke vorm van geveinsheid probeer uitvang het op grond van sy leer. Lokvalle probeer stel het,
hom probeer uitvang het op teologiese gronde, dat hy die Sabbat gebreek het, probeer het om hom in diskrediet te bring oor die mense met wie hy assosieer. En hier sien ons dat selfs die roem, die Fariseërs en die Sadduseërs van hierdie godsdiens eenvoudig nie met Jesus in stand hou nie. Ons sien die teologiese skeiding wat plaasvind. So beide groepe wys vir ons iets van die menslike hart. Soms gebruik ons teologie om verskriklike wrede goed te doen, soms gebruik ons politiek om verskriklike wrede goed te doen. En in Jesus sien ons dat die twee wêrelde by mekaar kom as die grootste onreg in die geskiedenis gepleeg word teenoor Christus. Kom ons reis môre aand weer verder in hierdie tema. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie vir u liefde en u genade. Dankie dat ons vanaand ook die voorreg het om iets verder rondom ons geloof te kan leer. Dankie dat ons die vraag in die volgende ruk kan beantwoord. Waarom is Christus gekruisig? Ons eer U in Jesus naam. Amen.